nou so tannie. Maar tannie is tannie sien, tannie moet ons nou alles van my weet, is dit nie? Nou moet jy nou nie self tonde smarte met my nie, wat jy is nie. Vertel my. Ok, sorry tannie. En naam is Letty en ek van Brakpan. En ek is... Toe maar. Brakpan sê alles. Maar jou goed, laat ek dan maar begin. My boss en ma. Oké, as jy smaak dit. Knaarde dit spesiaal. Ken jy dan nie wat ek gekoop het kapsters nie? Nee, tannie. My kêif neefie, Sarokie, hy doen ons eers. Kyk koor, ha? Ja, toe, sharp. Sy het 'n boodskap vir jou. Jou klein common bitch. Dis oor jou wat ek dood. Hoe gee jy vir 'n vrou van 88 mielies om te eet en dan het ek nie eers tanden nie. Toe ek verstik aan die mielies tronk, sal jy my achter my kop laksam in plaas van die heimiet manoeuvre doen. Hier kwijt na nog een barsende oor in my Maar sorry ouma, wees hy my manoeuvre, ek ken hom nie, hoe moes ek kom gedoen het? Sorry, Portugal, Fanny, stik lachen uit, wat op my kop, sy is so! Nee, maar wacht dan nie, maar ouma wil nog check!